graad 8, ons doen oefening 46 in hierdie oefening. Asseblief lees vir my mooi op na die al die goedjies wat geskryf is en volledig geskryf is. Die verduideliking is verskriklik belangrik dat jy dit verstaan. Onthou asseblief, maar jou stap 1 is altyd waar jy jou kolletjie is en jou bakkie is merk. Met ander woorde, dit is waar jy vir my gaan sê, alle geld wat ek ontvang is 'n kolletjie u en alle geld wat ek betaal is 'n bakkie u. So alle geld wat in my bank ingaan is 'n kolletjie u en alle geld wat uit my bank uitgaan is 'n bakkie u. Asseblief onthou dit vir my en asseblief verstaan dit baie mooi. As ons nou na die volgende kyk, kyk jy na waar rekening meer en minder raak. 'n Bate, as 'n bate meer raak, word hy gedebiteer en as hy minder raak, gekrediteer. Nou wat praat ons van bates? Bates is enige iets soos jou bank, handelsvoorraad, toerusting, grond en geboue, voertuie, daai hele tabelletjie wat ek aan die begin van die jaar vir jou gesê het jy moet leer, dit is jou al hierdie werk. Jy gaan daar mooi sien wat is alles bates, maar in die geval kan jy mooi kyk, wat ons nou mee werk met bates is jou toerusting, voertuie, grond en geboue en jou bank. Dit is alles bates. Eienaarsbelang werk die teenoorgestelde. As eienaarsbelang meer raak, word hy gekrediteer en as eienaarsbelang minder raak, word hy gedebiteer. Nou wat is my eienaarsbelang rekeninge? Dit is kapitaal en inkomstes. Wat is my wat gekrediteer word, want dit maak altyd my eienaarsbelang meer. My onttrekkings en uitgawes maak altyd my eienaarsbelang minder en dis word daai berekeninge altyd gedebiteer. By laste ook, as 'n las minder raak, word hy gedebiteer, as 'n las meer raak, word hy gekrediteer. Onthou vir my hierdie baie mooi en lees daai verduideliking ook mooi deur. Oefening 46 moet jy altyd die volgende onthou. Jy moet die algemene grootboek maak van 'n reeds volledige kontantbetalings en kontantontvangse joernaal. Ek gaan weer vir jou sê asseblief lees hierdie verduideliking pragtig mooi deur. Onthou jy stap 1 wat jy vir verduidelik het? Stap 1 is waar jy al jou transaksies vir my mooi kolletjie U's en bakkie U's maak. Met ander woorde, 'n kolletjie U is as die eienaar se bankrekening meer raak soos kapitaal wat hy ontvang. 'n Bakkie U is waar hy goedjies gaan koop. So as die geld in my bank ingaan, is dit 'n kolletjie U. As die geld uit my bank uitgaan, is dit 'n bakkie U. Al my kolletjie U's word in my kontant ontvangste joernaal geskryf. Al my bakkie U's word in my kontant betalingsjoernaal geskryf. Heel bo staande op 1 Julie het die volgende saldo's reeds deurgekom. Onthou jy in die vorige oefening, oefening 41, toe het ons gepraat van saldo's wat oorgeboek moet word. Toe het ons gesê 'n bates se saldo kom altyd aan die debietkant. My kapitaal en inkomstes krediet en onttrekkings en uitgawes debiet en laste krediet. OK. So onthou dit nou vir die volgende deel van die oefening. Onthou jy moet die rekenkundige vergelyking doen. In die rekenkundige vergelyking by die volgende slide sê hy vir jou die volgende. 'n Kolletjie U bank word gedebiteer en die inkomste word gekrediteer. 'n Bakkie U bank word gekrediteer en die inkomste word gedebiteer. Ons het hierdie presies so gedoen in oefening 41 waar jy jou rekenkundige vergelyking moes opgestel het en hierso is hy nou. So jy moet asseblief vir my sorg dat jy dit nou mooi verstaan. As ons kyk na 'n rekening wat gedebiteer word en 'n rekening wat gekrediteer word. 'n Rekening wat gedebiteer word, as dit 'n kolletjie is, dit altyd bank en dan word die ander rekening gekrediteer. 'n Rekening wat gekrediteer word, as dit 'n bakkie is, is dit 'n bank en dan word die ander rekening gedebiteer. So bakkie U is word bank gekrediteer, kolletjie word bank gedebiteer. OK. Dan wat jou rekenkundige vergelyking behels. Onthou gou-gou, as jy byvoorbeeld in die geval van kapitaal 'n kolletjie U, dan is dit plus die bedrag by bates want bank is 'n bate en hy word meer en plus die bedrag by eienaarsbelang want kapitaal maak eienaarsbelang meer. OK. Kom ons kyk na die tweede transaksie waar toerusting aangekoop word, dan is dit plus die 110.500 by bates, want toerusting is 'n bate en hy maak my bates meer, maar my bank word minder, so is hy minus 10.500 by bates, want toerusting en bank is al by bates. OK.
Dan by die volgende een was die bakkie U, met ander woorde, bank word gekrediteer, verbruikersgoedere word gedebiteer. Bank is 'n bate, so dis minus 7800 by bates vir bank en verbruikersgoedere maak deel van eienaarsbelang, so dis minus 7800 by eienaarsbelang en so gaan jy nou aan. Wat else, ons het al die oorboeking baie mooi hanteer, maar ek gaan nou saam met jou weer gegaan deur gaan. Jy sal sien oral daarso het ek die getalletjies groen gemaak. Dis al die getalletjies wat oorgeboek moet word na die algemene grootboek toe. Nou moet jy kyk na jou kontantbetalingsjoernaal. Dit beteken dat 34600 word in bank gekrediteer en al die ander bakkies word in hulle eie rekeninge gedebiteer. OK. So baie dieselfde soos die rekenkundige vergelyking. Lees maar die verduideliking baie mooi deur asseblief. En mooi, dis die kontant ontvangstejoernaal, presies dieselfde as die vorige een. Dan sê jy byvoorbeeld, dit beteken, my kolletjie U maak my bank meer, so bank word gedebiteer met 81.500 en al my kolletjie U's word in hulle eie rekeninge gekrediteer met die groen getalletjies. OK, kyk mooi en lees die verduideliking mooi deur vir my. Lees met die verduidelikings van saldo's wat die langsaan is by elkeen van dit, want die saldo's word oorgeboek en 'n saldo van bates aan die debietkant en 'n saldo van kapitaalinkomste as krediet en 'n saldo van onttrekkings en uitgawes debiet. Asseblief lees dit vir my baie mooi deur, al hierdie verduidelikings wat in blou is. Lees hierdie verduideliking blou ook vir my asseblief baie mooi deur. Weereens, dit gaan oor 'n saldo. Onthou, 'n saldo se ruimte bly dieselfde. Dis die eerste van die maand, besonderhede is saldo. Folio is afgebring en dan is die bedrag wat hulle heel bo aan die oefening vir jou gee. Asseblief weer eens lees die blou verduidelikingkie deur. Juffrou het dit al mooi verduidelik, maar as jy self weer lees, gaan jy dit ook beter verstaan. Een rekening wat vir juffrou verskriklik belangrik is, is die bankrekening. Ek wil tog net weer gou daardeur gaan. Eerstens, ons het 'n saldo van 'n bankrekening gehad wat altyd gedebiteer word want dis 'n bate. So aan die debietkant van bank staan 132.000 saldo afgebring 1 Julie. Dan die kontant ontvangste joernaal se bank totaal is 81.500. Nou wat doen daai totaal met my bank? Hy maak hom meer. En as 'n bate meer raak, word 'n bate gedebiteer. So, dan gaan jy nou kyk. Dis diverse rekeninge, want ek kry daai geld van verskillende mense af. KOJ6, die bedrag is 81.500 uit my KOJ uit. Dan, uit my KBJ uit, die geld wat ek betaal, diverse rekeninge, want ek betaal verskillende mense. Dan na 34.600 word dan gekrediteer in bank. OK, nou hoe werk ek 'n saldo uit? Gaan ek op die volgende tabelletjie vir jou skuifie vir jou verduidelik. Op hierdie skuifie werk ons nou, hoe werk ek 'n saldo uit? Eerstens, kyk jy watter kant is die meeste, stap 1. Nou, hier in hierdie geval was jou, stap 1, jou debietkant was die meeste. Dit is 132.000 plus 81.500 en dit het vir jou 213.500 gegee. Terwyl jou kredietkant slegs 34.600 was. So wat doen ek nou by stap 2? Ek skryf daai 213.500 aan my debiet en my kredietkant. OK, het julle dit? Nou, hoe werk ek dan by stap 3 die saldo uit? Ek vat daai 200 en 13.500 minus 34.600 en dit gee vir my 178.900. Het julle dit? En daai bedrag is die saldo. Daai bedrag moet dus hy's opgebring sodat my debiet en my kredietkant kan balanseer. Met ander woorde, my debiet kan 213.500 is en my kredietkant 213.500 is. Maar as jy nie lig en spring, moet jy weer afkom. So met ander woorde, daai bedrag is opgebring, maar hy is weer afgebring ook. So aan die debietkant is hy afgebring, saldo afgebring, R178.900 afgebring. Ek hoop julle verstaan dit en lees ook weer eens die verduideliking baie mooi deur.